Goeiemôre gemeente en welkom by vanoggend se online diens. Ek wil julle groet in die naam van die Vader en van die Seun en die Heilige Gees. Genade en vrede vir julle. Vanoggend wil ek vir ons lees uit die Bergrede uit en ek wil spesifiek uit Matteus se gedeelte lees. So kom ons lees saam uit Matteus 5 uit. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het sy disciples na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg, en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Julle het immers die profete voor julle, net so vervolg. Die wêreld is mal. Ek sidder regtig om later vanoggend die rapport oop te maak, want hierdie afgelope week was net absurd. Dis moord en verkrachting en korrupsie en beerdkrag en amper ontvoerings en syndikate en fratsongelukke, nog moord, nog COVID-19 sterftes, en infeksiekruis in Europa wat vinnig besig is om te stijg, en dan nog ook die blurry EFF. Gender-based violence, gesinsgeweld, ek kan net nie meer nie, en ek wil net nie meer nie, want ek is moeg, en ek wil huil oor ons ellende en die ellende om ons. Maar ek smag ook nou hier is een seën in hierdie tyd, want regtig, hierdie jaar is nou te lank en dit was rof. Op sosiale media raak ek sommer emotioneel as ek sien hoe mense hashtag blessed op elke ding sit. Want waar is my hashtag blessing? So wanneer ek een tekst soos hierdie lees, dan worstel ek met hoe ek hierdie woorde van seën, maar ook van dinge wat glad nie lekker is nie, deel van my hart en deel van my lewe kan ontvang. En dan is my reaksie, okay, hoe kan ek in die geselskap van die geseëndes kom? En is juist dan wat hierdie woorde so merkwaardig word, maar ook so ontstellend. Want niemand kies om geestelik arm te wees om te treur nie. Ons dalk dink dalk Jesus raans hieraan om treurend en geestelik arm en sagmoedig, amper soos 'n voordeurmaatjie te wees. En dan sal God ons seën. So asof hierdie voorskrifte is of ingesteldhede vir hoe ek moet lewe. Maar Jesus is nie besig om hier voorskriftelik te praat nie. Daar is nie 'n enkele gebod of 'n verbod hier in sy saligsprekinge nie. Geen moets of moenies nie. So, as dit nou nie gaan oor 'n geestelike ingesteldheid, waardeur ek God se seën kan verseker nie, en as Jesus nie besig is met 'n les in moraliteit nie, wat is hy dan besig om hier te doen wanneer hy 'n groep mense, sy disciples en sekere paar van die siekes, die versteerders en die verlamdes wat hy nou nog genees het? Wat is hy besig om te doen as hy vir hulle sê dat hulle geseend is? Wat gaan hier aan? Nou, voor ek vanoggend probeer om hierdie vraag te beantwoord, wil ek eers sê julle moet iets agterkom oor hoe ek aanvanklik probeer het om hierdie tekst te interpreteer. Jy sien, my eerste pogings om hierdie tekst te verstaan, was deur my eie ego gesetel. My ego wat smag na sekuriteit en beheer, my ego wat honger en dors na invloed en mag, en my ego wat hartstogtelik verlang na aanvaarding en bevestiging en behoort. Jy sien, die grootste struikelblok tussen my en God se goeie nuus is my ego. En daarom is dit so moeilik vir my om te aanvaar dat ek niks kan doen om God se seën te wen nie. Dat ek dalk geen beheer het oor God se seën. Sien, hierdie toespraak, hierdie bergrede in Matteus, strek oor 3 hoofstukke, van Matteus 5 tot 7.
En die inhoud daarvan draai elke keer die wereld op sy kop. Met die aanbreek van die koninkryk van God is het so, geseend is die wat geestelijk arm is, die wat treur, die sagmoedig is, die wat honger en dors na geregtigheid, die barmhartig is, die wat suiwer van hart is, die vredemakers, die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, die wat om my wil, my ontwil, beledig en vervolg of vals beskuldig word. Julle is die geseendes. Ek het vir julle gekom, want julle behoort die koninkryk van die hemel. Dat Jesus hulle seën en vir hulle nuwe toekoms beloof, het my minder opgeval as die worry dat ek dalk meer ellendig is as wat ek dink. So, ek lees toe hierdie wonderlike gedeelte van die Lutheranse teoloog Nadia Bolsweber in haar boek Accidental Saints raak. Maybe the Sermon on the Mount is all about Jesus' seemingly lavish blessing of the world around him, especially that which society doesn't have much time for. People in pain, people who work for peace instead of profit, people who exercise mercy instead of vengeance. So maybe Jesus is actually just blessing people, especially the people who never seem to receive blessings otherwise. I mean, come on. Doesn't that just sound like something Jesus would do? Extravagantly throwing around blessings as though they grew on trees. Ek love hierdie. Jy sien, die fokus van die saligsprekinge is nie die skare nie. Die fokus is nie die armes van gees of die wat treur, die sagmoedig is of die barmhartig is nie. Want het gaan nie hier oor verdienstelikheid nie. Bijvoorbeeld, sorg dat jylle arm is van gees, want dan sal jylle die koninkryk ontvang. Sorg dat jylle treur, want dan sal jylle vertroos word. Sorg dat jylle vervolg word, want dan het jylle plek by my. Nee, dit gaan nie daaroor nie. Hierdie seëninge kan nie verdien word deur die regte gedrag of 'n nederige lewenshouding nie. Die seëninge is 'n gegewe. Dit word toegesê. En die verrassende lê daarin dat Jesus dit toesê aan die type mense van wie ons dit die minste sou verwag. En is baie belangrik dat ons dit sal verstaan, want hierdie tekst, die inhoud van wat Jesus sê, gaan primair oor wie God is, nie oor wie ons is nie. Dit gaan oor hierdie nuwe leier, wat homself bekend stel, en dit wil juist vir ons sê, ongeag van wie of wat ons is, word het nou in Jesus van Nazareth se koms, 'n nuwe koninkryk aangebeur. En daar is vir ons plek in hierdie koninkryk, selfs al weet ons dat daar nêrens anders vir ons plek in hierdie wêreld is nie. Juis dan. So ek het in die gees van Jesus se eie saligsprekinge gewonder hoe hierdie saligsprekinge vandag sou klink. En ek deel graag my denke met julle. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat weet dat hulle ver te kort skiet, wat eindelijk geestelik bankrot is, wat onwaardig voel omdat hulle niks van God weet nie. Geseend is die wat twyfel en worstel met hulle geloof, die wat onseker is en die wat steeds verras kan word. Geseend is die wat geestelik arm is en soveel onsekerheid saamdra, dat hulle eindelijk nie nuwe informatie inneem nie. Geseend is die wat niks het om te bied nie. Geseend is die vir wie niks uitwerk nie. Geseend is die kinders wat die broodjies van die nagmaaltafel afgaps. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Aan julle behoort die koninkryk van die hemel. Jesus seën jou. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die wat nie harte van klip het nie, wat nie onaangeraak of ongetraak is deur die ellende in ons en om ons nie. Geseend is hulle wat geliefdes begrawe het, vir wie trane so werklik is. Geseend is die wat so lief het, dat het seer is. Geseend is die wat met spyt lewe. Geseend is die wat uitgesien het of verlang het na 'n toekoms en wat nou in 2020 in duie gestort het. Geseend is die mamas wat miskrame of stilgeboortes moes deurleef. Geseend is die wat nie meer die luxe het om dinge as vanselfsprekend te aanvaar nie.
geseend is die wat sy lewe nie uit mekaar kan val nie, want hulle moet dit vir almal anders by mekaar hou. Geseend is die sonder 'n pa of 'n ma, die wat alleen is, die van wie so baie al geneem is. Geseend is die wat nog steeds nie oor dit is nie. Geseend is die wat weer lag, nadat hulle vir so lank gedink het, hulle sou nooit weer kon lag nie. Geseend is die wat treur. Julle is kinders van God, Jesus seën jou. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat luister, al luister niemand na hulle nie. Geseend is die wat niemand anders raak sien nie. Die kinders wat pouse alleen sit, die hospitaalwerkers wat die linne was, die nagskof, straatveers. Geseend is die losers, die babietjies en daardie dele van onsself wat so klein is. Daardie dele van onsself wat ons wat sukkel om oogkontak te maak met die wêreld wat net wenners liefhet. Geseend is die wat vergeet word. Geseend is die wat steeds in die kas is. Geseend is die werklooses, die wat nie regtig 'n indruk maak nie, die wat onderverteenwoordig word. Geseend is die tieners wat moet dink aan nuwe maniere om snye op hulle arms weg te steek. Geseend is die sagmoediges, want julle behoort die koninkryk van God. Jesus seën jou. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat dinge bevraagteken. Geseend is die wat opstaan vir hulself of ander by die werk. Geseend is die wat veg teen rasisme, seksisme en enige ander isme wat mense wil onderdruk. Geseend is die wat verkeerdelik beskuldig is. Die wat nooit 'n blaaskans kry nie en vir die lewe regtig moeilik is. Want is hierdie mense wie Jesus gekies het om homself mee te omring. Geseend is die onwettige immigrante. Geseend is die wat protesteer teen geweld en vergrype en korrupsie. Geseend is die vluitjieblasers. Geseend is die sonder ennies. Geseend is die wat opstaan vir hulle geloof. En geseend is die weeskinders en die trofeekinders, die kinders in spesiale skole en elke ander kind wat net veilig en geliefd wil voel en dit net nooit doen nie. Geseend is die wat weet dat dinge eintlik anders moet wees as wat dit nou is. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is. Julle is kinders van God. Jesus seën jou. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat slegte sake besluite neem ter wille van mense. Geseend is die uitgebrande maatskaplike werkers, die oorwerkte onderwysers en die wat op hierdie stadium pro bono sake neem. Geseend is die kinders wat tussen boelies en die swakkes instap. Geseend is hulle wat haatlike en rassistiese en homofobiese kommentaar op 'n vriend se Facebookblad rapporteer. Geseend is die wat vir ons tweede kans gee, die wat ons terugvat en die wat met ons nonsens opsit. Geseend is almal wat my al vergewe het toe ek dit nie verdien het nie. Geseend is die barmhartiges, want hulle verstaan waaroor dit regtig gaan. Jesus sê, dit is hoe die koninkryk van die hemel lyk. Glo dit maar, maak dit julle eie, want is reeds julle sin. Julle almal wat nie goed genoeg is vir die standaarde en die vereistes van die samelewing nie, julle almal wat dink julle is nie goed genoeg nie, wat dink julle het nie 'n plek nie, julle het nie 'n plek nie, ja. Nie op aarde nie, want julle plek is reeds in die koninkryk van die hemel. En julle mag dit dalk nie sien nie, maar dit is so. Dis die heerskappy, die tipe regering wat ek met my saambring. En dis die boodskap wat ek verkondig. Dis 'n boodskap wat ek wil leef en hierby wil ek vir julle hê julle moet ook daarop inkoop. Glo dit, eien dit vir julleself toe. Want hierdie koninkryk is juis vir mense soos julle. Nie die sterkes en die onafhanklikes en die eie wyses en die met al die antwoorde nie.
Hulle dink hulle het die wereld aan hulle voete, maar julle staan met julle voete in die koninkryk. Ek wil julle my volgelinge maak. Ek kies julle. So, geez. What an opening. Sien, hierdie was Jesus se openingstoespraak. Jesus wat al die mag in die heelal tot sy beskikking gehad het, maar dit nooit uitgebuit het nie. Hierdie Jesus kom na ons toe op die kwesbaarste manier, as 'n magtelose vlees en bloed babiekie. Is asof hy wil sê, julle haat dalk julle liggame, maar ek seën alle menslike vlees. Julle bewonder krag en mag, maar ek seën menslike swakheid. Julle jaag aansien en mag na, maar ek seën weerloosheid. Hierdie Jesus huil by die graf van sy vriend. Hy draai die ander wang en hy vergewe diegene wat hom aan 'n kruis gehang het. Jy sien, hy was God se saligspreking. God se seën vir die swakkes in 'n wêreld wat net die sterkes bewonder. En in ons samelewing het min hiervan verander. Ons het nog steeds maniere om mense in te sluit of uit te sluit met ons premierklubs en ervaringe. Maar vir jou en vir my ook, hierdie seëninge is vir ons ook. Want ons is gebroke mense, maar ons het deel aan God se seën, omdat ons van die gebreekte brood kan eet. Ons kan nie hierdie seën verdien nie, ons kan dit net ontvang. Ek wil afsluit met die parafrase van Eugene Peterson in The Message. En ek gaan dit stadig lees, dat jy die boodskap daarvan ordentlik kan hoor. En dat jy dit vir jouself kan toeëien. Sodat jy die moed sal hê om hierdie week as 'n geseënde te leef. You're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there's more of God and His rule. You're blessed when you feel you've lost what is most dear to you. Only then can you be embraced by the one most dear to you. You're blessed when you're content with just who you are, no more, no less. That's the moment you find yourselves proud owners of everything that can't be bought. You're blessed when you've worked up a good appetite for God. He's food and drink in the best meal you'll ever eat. You're blessed when you care. At the moment of being careful, you find yourselves cared for. You're blessed when you get inside your world, your mind and heart put right. Then you can see God in the outside world. You're blessed when you can show people how to cooperate instead of compete or fight. That's when you discover who you really are and your place in God's family. You're blessed when your commitment to God provokes persecution. The persecution drives you even deeper into God's kingdom. Not only that, count yourself blessed every time people put you down or throw you out or speak lies about you to discredit me. What it means is that the truth is too close for comfort and they are uncomfortable. You can be glad when it happens, give a cheer even. For though they don't like it, I do. And all heaven applauds, and know that you are in good company. My prophets and witnesses have always gotten into this kind of trouble. Amen. Ek wil graag vir oggend vir julle ou Fransiskaanse seën as 'n gebed voorhou. Here, seën my met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat ek uit die diepte van my hart kan leef. Here, seën my met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat ek kan werk vir geregtigheid, vir vryheid en vir vrede. Here, seën my met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger, oorlog ervaar, sodat ek 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En Here, seën my met genoeg dwaasheid om te glo dat ek 'n verskil kan maak in hierdie wêreld,
zodat ik dingen kan doen wat andere mensen denken niet gedaan kan worden. Ik vraag het Here in Jesus naam. Amen. Mag God die Vader jou zien op wonderbaarlike en verrassende wijze hierdie week. Mag Jesus jou verseker dat niks wat je ooit kan doen, hierdie seën sal verdien nie. En mag die Heilige Gees jou lei, zodat jij ook een seën vir ander kan wees. Amen. Right, tijd voor een paar afkondigings. Mensen, ik weet niet of jullie besef nie, maar volgende maand hou ons bazaar. En hierdie jaar het ons die thema gekies van Amazing Race. Maar ons speel een bykie met die woorde daar en ons noem hierdie thema hierdie jaar The Amazing Grace. Ons het een ongelooflike bazaar vir julle beplan, maar ons wil ook hier julle moet deel wees daarvan, want dit het so lekker gegaan verlede jaar. As jy belangstel om deel te wees van die bazaar beplanning en die reëlings, dan nooi ons jou uit om asseblief dinsdag aan 6 uur kerk toe te kom, ons ontmoet in persoon op 'n afstand en dan gaan ons bykie gesels. Asseblief kom sluit by ons aan. Ons begin ook hierdie week kaartjies verkoop waar jy die kans kan staan om een van 3 vakansies te wen. Hierdie kaartjies is slegs R50. Al die details sal bekend gemaak word en jy kan hierdie kaartjies aankoop deur vir Hendrika te kontak. Hou gerus ook môre ons sosiale media en WhatsApp groepe dop. Ons gaan 'n Amazing Race vir gesinne en families, of miskien wil jy alleen inskryf loods, en jy gaan die kans staan om aan die einde van die Amazing Race een naweek vir 6 te wen by die Weesgerus oord. Elke week sal een nieuwe challenge aan julle gestel word, en dan sal julle aanbeweeg na die volgende ronde toe. Maar pas op vir die detours. En dan laaste, maar definitief nie die minste nie. En hierdie is die groot een. Mense, ons hervat ons eredienste in Oktober. So ons eerste bijeenkomst gaan Sondag die 4de Oktober wees. Jy gaan asseblief jou plek moet bespreek by die kerkkantoor of by Hendrika. Die nommer sal nou op jou skerm verskyn. Ons is op hierdie stadium nog beperk tot 50 mense. So ons sal julle op hoogte hou van wat die belangstelling is en dis moontlik dat ons meer as een diens op 'n Sondag sal hou. Waarna ons natuurlik uitsien, want hierdie videopreke, werk nie vir ons nie. Ons mis julle so baie. Bespreek gerus jou plek en ons kan nie wag om julle te sien nie. Lekker week vir julle almal. Ek hoop dit gaan baie goed met julle.